Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle 'n oggendgebed te kan bid. Wel, nie net 'n oggendgebed nie, maar dit is 'n daggebed ook. Maar dit is vir my lekker om hierdie tyd van die oggend, hierdie dag te kan begin met 'n gebed. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie dat ons gespaar is om nog 'n dag te kan betree. Dankie Here vir u hand van bewaking oor ons hierdie nag. Dankie vir rus, Here, en baie dankie dat ons vanoggend kon opstaan om hierdie dag te betree met u wat reeds voor ons uitgegaan het. Vader, my gebed is dat u asseblief elke boetie en sissa vandag sal aanraak met 'n dag vol sukses en voorspoed. Ek bid, liewe Here, dat hulle gevul sal wees met krag in alles wat voorlê, wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word. Ek bid in die kosbare naam, Here, dat U ook vir elke een wat hierdie week begin werk het, dat hulle gevul is met goeie moed, dat hulle gevul is met nuwe lewenslus om hierdie jaar aan te pak. My gebed is ook, Here, dat elke een verfris en versterk is om hierdie jaar te vat, aan te pak en die beste te maak van elke oomblik wat oor hulle pad kom. Ek bid, Jesus Christus, dat U asseblief vir elke boetie en sissa sal beskerm deur hierdie dag, dat U vir hulle asseblief sal veilig hou, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al doen. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie baie lekker dag hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.